Ek het al gewonder, hoe kan plante wat so gewillig groei? Kyk hierdie wit ene. Kyk hier, so pragtig groei hulle, né? Sonder enige versorging, sonder enige beskerming, maar die natuur doen sy ding. Weet julle, hulle word beskerm en hulle groei. Dit is wat hulle van praat van companion planting, want dit is mos verskillende plante wat met mekaar saam leef, kan mens maar sê, né? Groot, klein, droog groen, vetplante, gewone plante. Ja. Ja nee. Daarom het ek gewonder. Ons treat ons pamper seker ons tuinplante te veel. Dit is hoekom hulle Dink jy nie so nie? Ons pamper dit te veel, want dit moet nou 'n sekere soort fertilizer kry en dit moet nou water gekry word en oor 2, 3 dae moet hulle weer water kry. Maar in die veld is dit nie so nie. Hier staan hier water op genot. Nee, hier word hulle nie groei. special treatment gegee nie. Hulle groei geweldig. Dit is die werk van die natuur en dit is God se handewerk, weet jy? Toe dink ek nou aan hy Psalm, was dit Psalm 2 of wat hulle sê, die voëls van die hemel en die visse van die see. Ek weet nie Wat trek oor die Ek onthou hom, maar ek weet nie wat het. Ja. Psalm is het nie. Verstaan jy? Ja. Ek weet nog nie, is dit 'n ei die of wat is Dit is nie 'n ei 'n wille ei of 'n wat se ding? Ek is 'n blom ding. Is Ek dit 'n sien tipe hom. blom? Tipe Oh, blom. onthou jy sy kleur? Ek onthou hom. Ek kan nou nie onthou wat se kleur nie. En kyk daar, 'n klein blommetjie wat daar is. Hy Is dit nie mooi Maar nie? kyk hierdie pragtige blommetjies. Maar dit is hoekom ek sê, daai Psalm het nou vanoggend so by my kop opgekom. Psalm 2, ek sal Die see, ja, die voëls van die hemel en die visse van die see wat trek oor die paaie van die. Ek is nou onseker, ek moet weer seker maak van daai Psalm. Maar dit is hoe die werking van die natuur is en die werking van die Here. Hy het alles op sy tyd het hy gemaak en beplan en hy het geweet wat gaan waar werk en hoe gaan plante met mekaar saamgroei. So wat ek nou tot die eindbesluit gekom het is, plante hoef nie so gepamper te word nie. Hulle kan maar net groei en groei tussen gras en ander goed. Hulle weg uitbaan onder fyn houtjies en droë gras en blare. Ja. Nee, so ek kan eintlik 'n eksperiment doen. Weet jy wat? Ek gaan 'n eksperiment doen van waar ek droë gras en blare en 'n klomp fyn takkies oor sade gaan pak en kyk hoe hulle vorder, en dan gaan ek by ander sade net so onversorg en sonder enige bedekking en sonder enige beskerming. Ek gebruik mos altyd die plastiek houers. Hier moet nog die sand daar by ons vat en neem van die Ja. En ek is ook besig om verskillende grond uit te toets. Sandgrond en losgrond, maar ek weet kleigrond gaan mos nou nie werk nie. Kleigrond werk by verskillende plante, maar nie by myne nie. Maar ja, ek is Maggie en dit is Vrydagoggend. Ek en my vriendin is op 'n stap. So ja, pragtig daar. Wys sy nou vir my die blom aan die oorkant. Kyk hoe lyk dit. Dit is wat ons sê. Plante wat gewillig in die veld groei. Terwyl jy met 'n blom of 'n struik of 'n plant sukkel wat in jou eie tuin moet groei. Kom ons gaan hierdie kant toe. So vriend, geniet julle dag verder. Dat ons ons 'n stappie verder voortsit. Tot 'n volgende keer. Totsiens.